As jy my nie ken nie, ek is Gerard. Ek is die pappa van Durban af. En soos ek sien, ek is nie in Durban nie. Ek, my kinders is in die Vrystaat. Ons is op 'n jagplaas. Wat 'n lekker gevoel. Watter lekker herinneringe is dit nie? En dit is nie my normaal in 8 tot 5 werk wat hierdie moontlik gemaak het nie. Nee. Want ek moet elke keer gesukkel het om kop bo water te hou maandeinde. Want partykeer het ek net daai ekstra 500 of 1000 rand nodig gehad bo op my salaris. En maak nie saak nie, ek kon dit nie reg kry nie. En ek het iets gekry wat my 2 ure 'n dag vat. En ek breek hom op 10 minute hier, 15 minute daar, 20 minute. So wat dit by my inpas, by my normale 8 tot 5 werk. En ek word in dollars betaal. Nou wil ek jou gou-gou 'n vraagie vra. Hoe sal dit vir jou voel om byvoorbeeld met een transaksie 'n $300 of 'n $600 of selfs 'n $900 payment notification te kan kry? Jy kry 100% profijt daarvan. Nou dink net 'n bietjie by jouself. Hoe die hel gaan 'n mens dit reg kry? Nou wil ek vir jou sê, maklik. Jy volg 5 maklike stappe elke dag. En dit is nie baie tyd wat jy spandeer nie. 2 ure 'n dag, 5 stappe wat jy volg elke dag en jy kan dit reg kry. Ons is al meer en meer mans wat hierdie begin doen. En dit is so lekker gevoel om byvoorbeeld op enige tyd van die maand 'n $300 te kan kry wat R4,800 is in jou eie bankrekening. Of 'n $600 wat R9,400 is. Weet jy hoe lekker gevoel is dit? En dan wonder jy by jouself, maar hierdie is dis te goed om waar te wees. Hierdie moet 'n piramideskema wees, dan wil ek vir jou sê nee, dit is nie. Ek het ook so gedink. Of net voordat ek begin het. Toe gaan doen ek 'n bietjie my huiswerk. Toe sien ek gaan lees ook en ek gaan kyk wat Google sê oor piramideskemas. Die ondermense kry niks geld nie. Die mense bo kry geld. Maar dan wil ek vir jou vra, as jy jou eie besigheid kan begin, soos byvoorbeeld 'n online shop, en jy bemark 'n digitale produk, en jy kry 100% profijt daarvan, is dit 'n piramideskema? Nee, dit is nie, want jy kry 100% profijt daarvan. So imagine net, $900 payment notification wat jy kan kry, een transaksie, net so oor die R14,000. Hoe sal jy voel om daai klas geld te kan kry? Wat sal jy doen? Dink 'n bietjie. Nou as jy graag soos ek 'n verskil wil maak in jou lewe, jou familie se lewe, maak kontak met daai bemarker wat jou genader het. Maak kontak met hom of haar. Boek 'n video call, boek 'n WhatsApp call en jy gaan kan sien hoe dit jou lewe gaan verander, want dit het my lewe verander. Ek kyk nie eers meer terug in die verlede nie. Ek kyk nou net vorentoe en ek kan net elke dag sê, dankie Vader. Ek het begin met hierdie, want dit het my lewe verander. Happy days.